hotel toe om by The Baths te gaan kamp. Dit is 'n natuurlike hot springs plek en dis 'n baie cool plek. Ons het dan net by Malmesbury gestop en by Seattle koffie gekry en ook by Mug and Bean iets gekry om te eet, want dit is nou 1:50 en ons het nog nie geëet vandag nie. En nou is ons op pad Moorreesburg toe. Ons is amper by Moorreesburg. Dis seker nog so 21 minute se ry na Citrusdal toe, The Baths. Ons is nou net voor Citrusdal. Hier is die pas. Piekenierskloof. Ons is voor in Piekenierskloof. Hier links. Dit is baie mooi. Al die landerye. Okay, so ons het nou net hier aangekom. Ons kamp saam met ander mense, saam belangrike mense. Maar die kampplek is 'n bietjie tight. O, ek sien nou daar's 'n kraan. So ons het nou alles uitgepak. En Frik het alweer 'n juicy. Ons moet julle eintlik vertel. Ons moet julle vertel van die Daisy. Jaycees. As julle maar hierdie goed hou, gaan Google die plek hier agterop. Waar staan dit alweer? Daarso. Dit staan daar. Dis in Blackheath. En dit is goedkoop, so as jy van Jaycees hou, dan gaan stuur my 'n message, ek sal vir jou die inligting gee. Maar ons is nou eers rustig en ons is hier onder die bome lekker en dan gaan ons aan Blissie toe stap en aantrek en dan gaan ons gaan swem in die warm waterbronne. Ons gaan julle wys hoe lekker dit is. Ons gaan nou in die warm water swembad ingaan. Frik is daar in die warm swembad. Daar is hy kan die hitte meer hanteer as wat ek kan. Hoe voel dit? Voel dit lekker? Ja, voel lekker, ja. Dit is baie warm. Dis my view. Sure. Beautiful. Dit is nou baie relaxing. Die water is warm, maar daai damwater is bietjie kouer. Maar hulle het die barrels bietjie oorgedoen. Ek sien hier so Hulle het, ja. En as die stoeltjies ook in wat nooit hier was. Ek dink hier was dalk stoeltjies in gewees, maar dit was nie so erg gewees nie. Nee, dis En nou baie sit jy netjies. met jou lyf bo die water wat eintlik so nice is. Ja, maar jy sit nou onder. Ek sit nou bo. onder, ja, jy sit bo, want dit is nie so eintlik so nice om bo uit die water uit te sit nie. Ja, maar ek hou van dit, want ek kry te warm. Dit is baie glad. Ja. Jy kry nie jou, as jy jou voete teen hom vas sit, dan kry jy net Die grip nie. Jy gly af onder toe. So hulle moet dit oordoen. Okay, is die volgende oggend. Ons sit weer in die warm water, in die poele. Oh, gisteraand het ons lekker in die jacuzzis gaan klim. Maar dit is te warm, want daar's 'n paar in die gebou. So dit raak bedompig daar binne. En gisteraand het ons lekker gebraai, braaibroodjies geëet, mielies geëet en En chops en chops, ja. Ja. Ja, vandag gaan ons net lekker rustig wees. En vanmiddag bietjie potjie maak wat ons ook vir julle gaan wys. Ja, ons gaan potjies maak. Ja. En ja, so lekker rustig, is lekker warm hierso, ons het Is windjie warm. nie. Maar hulle het die poele skoon gemaak. Ja. So, soos die water is leeg, daai is nog leer. So ons sit nou in die kleinste ene, want hy gaan die vinnigste vol raak. Hy lê daar lekker. Soos 'n luiaard. Besig om rys te maak. En hier is die pot. Ons het wyn en koekoek ingegooi. Nie water nie. Alrighty, ons het nou net lekker klaar geswem weer na ons aandete. Dit is donker. Ja, ek is ook donker, ja, die son het my donker gemaak. En ja, ons is gou op pad om aan Blissie toe te gaan, sodat ons ons swemklere kan uittrek. Ek het klaar my swemklere uitgetrek, want ek is easy. Ek trek hom sommer agter die bakkie uit. En ja. Hallo julle, dis die volgende oggend. Ons is weer op pad terug. Dis die einde van ons vakansie. Dit was baie lekker by The Baths in Citrusdal. En ja, ons gaan nou eers by Piketberg stop, want ons het nog nie geëet nie, is nou 11:30. So ons gaan kyk wat ons kan kry om te eet. En ja, Ja, dat was lekker geweest. Was 'n lekker vakansie geweest. Ons hoop julle het dit ook so geniet soos hoe ons dit geniet het. En ja, dan gaan ons maar seker, ek weet nie, ons gaan maar weer kyk wanneer ons weer video's begin maak, maar ek dink ons gaan caravans begin toets. Daar's 'n paar probleme wat ons opgetel het met hierdie daktent waarmee ons nie so gelukkig is soos wat ons gehoop het nie. Alhoewel ons hierdie daktent eers so, wanneer het ons hom gekoop? Junie, Julie, Augustus daar rond. Hierdie al 2025. So 2024 het ons met 'n ander daktent gekamp en hierdie jaar het ons weer met 'n ander een, maar ons is nog steeds nie waar ons wil wees nie. So ons dink ons gaan seker begin om caravan reviews te begin doen, waar ons karavane gaan huur en hulle eintlik gaan toets om te kyk wat ons wil hê en wat vir ons gaan pas en wat vir ons gaan werk. Maar dan maak ons sommer reviews ook daarvan. So ja. Maar ek hoop julle het die video geniet en dan sien ons julle op die volgende een. Ons